So, nou het jy een weekje afgehaad, graad 7's. Is my fantastisch om weer met julle te kan praat, al is het nou net oor een skerm. Ek hoop jy geniet die les, en ek hoop jy leer lekker hard. Ek glo en vertrou dat allemaal gezond en veilig is, en julle werk nog kliphard. Baie dankie vir julle moeite, en julle tyd wat julle insit. So, hierdie week gaan julle begin met die beplanning vir die praktische taak wat die reddingskake is wat ons gaan bou. So, wat moet ons alles doen? Ons moet die beplanning voltooi op die werkskaarte vir die reddingskake. Ons gaan die ontwerpproces gebruik om die beplanning te voltooi en sien asseblief die aangehegte bladsynommers om jou te help. Dit is op die werkkaarte by die vraag waar ek gedink het, ek gaan nog sukkel, dat jy precies weet waarom het in die boek te kry om jou te kan help. So die reddingskake beplanning wat ons gaan doen, dit is net een oefenloop en tel glad nie punte nie, sodra hulle allemaal weer terug is by die school, gaan ons die praktische assessering doen in die klas. Maar vir die oefenloopie, in plaas daarvan om die proefmodel te beplan, gaan ons die regte machine beplan. So dit is nou die enetjie hierso aan jou linkerkant hieronder. Dit is die regte machine, die reddingskake. Aan die rechterkant is die prototype of die proefmodel wat ons in die klas gaan bou vir punte. So ons doen die beplanning vir die regte machine en daarom sê ek vir julle dat wanneer ons die beplanning doen vir die regte machine, moet ons die materiale, die spesifikasies en alles doen vir die regte machine en nie vir die prototype aan jou rechterkant nie. So wat is die doel van die reddingskake? So wat jy kan sien is die drie prentjies hieronder. En in al drie kan jy brandweermanne sien wat bezig is om 'n motorvoertuigstruktuur oop te sny of oop te druk. Nou, in die ou dae, voordat hierdie machine ontwerp was, was daar baie karwrakke, net soos wat daar nou is, daar is nou bietjie meer, want ons is meer in die land nou, maar daar was baie karwrakke waar hulle gesukkel het om mense uit die karwrak uit te kry. Nou, soos wat jy weet, een motorvoertuig is verskrikkelijk sterk, en daarom, wanneer jy in een impak of in een botsing betrokke is, breek of buig hierdie struktuur rondom jou, om jou te beskerm. Die enigste probleem is dat het jou baie keer vastgevangen kan hou binnen die motorvoertuig. So wanneer die motorvoertuig begin brand, of as jy ernstige besering opgedoen het, gaan hulle probeer so vinnig as moontlik die kar oopkry om jou uit te kry. So waaruit bestaan die reddingskake? Daar is verskillende dele en materiale wat gebruik word om hierdie fantastische machine te maak. So die dele is elektrische of een petrolmotor, dit kan met al twee werk, of dit kan met een pneumatische of een hydrauliese motor werk. Nou ons sal meer een bykie leer daar oor verder aan in die skyfiereeks. Een omhulsel of een dop waar binnen in die machine gebouw word, knoppies om het aan te sit en verstellings te maak, pype wat vloeistof dra vir die hydrauliese systeem, twee skerp lemme of kake, want hierdie reddingskake staan ook bekend as die Jaws of Life in Engels, en dit word gebruik om die metaal van 'n motorvoertuig oop te sny of oop te druk, handvatsels, om het gemakkeliker te maak vir die persone wat het gebruik, en dan die hydrauliese stelsel. Nou, ons gaan meer leer nou daaroor. So die materiale wat hier betrokke is verskillende sterk metale, rubber, plastiek, elektriese drade, hydrauliese vloeistof, verf en verskillende metaalalloye. Nou, metaalalloye is metale wat met mekaar gemeng is om dit sterker te maak of beter eienskappe te hê. So, hoe werk die reddingskake? Dit is maklik om net aan te neem dat jy dit in prop ergens of jy kry net die motor aan die brand en daar gaat hy. Knip maar net alles deur. Dit is eintlik 'n baie basiese machine wat aan die binnenkant voorkom. So op hierdie prent sal jy sien, dit is twee inspuitings wat gebruik is, wat gekonnekteer is met 'n rubber of 'n plastiese pypie. Nou in die een spuit aan die linkerkant kan daar vloeistof wees of net lig, so ook aan die regterkant. Indien daar lig is, noem ons dit 'n pneumatiese systeem. Ons gaan nou meer inligting oor dit sien in skyfereeks. En wanneer daar vloeistof is, noem ons dit 'n hydrauliese systeem. Nou op hierdie prentjie kan jy sien dat die linkerkant gedruk word en die druk van lig of vloeistof gaan deur die verbindingspypie
na die inspuiting B aan die rechterkant en dit druk hom terug. Nou die druk maak dat ons van hydrauliese of pneumatiese kracht kan gebruik om sekere voorwerpe te beweeg. Nou as jy kyk na hierdie prentjie, kan jy sien daar's verskillende dele en dit is die basiese konsep van die reddingskake. Hierdie enetjie het net 3 hakke. So, by nommer 6 kan jy sien dat daar 'n as is en die as gaan reg tot die voorkant waar daar 3 kake dan vasgeheg is. Nou, hierdie enetjie werk as volg. Indien hy vorentoe beweeg na jou toe, so dit beteken part 3 beweeg na jou toe, dan verslap die kake. Maar as nommer 3 terug beweeg na nommer 6 toe, dan raak die kake al hoe stywer. En die beweging van hierdie voorklou word gedoen deur die pneumatiese of die hydrauliese stelsels. Indien ek sou wou gebruik maak van die reddingskake, sal dit aan 'n paar vereistes moet voldoen en hierdie vereistes noem ons die spesifikasies. Dit is hoe dit moet lyk, wat dit moet doen en watter materiale moet dit uitbestaan om die doel te kan verrig. So die stelsel moet lig wees, dit moet maklik wees en dit moet maklik gebruik kan word. Dit moet sterk genoeg wees om die doel te kan verrig. Dit moet 'n motor hê. Het sy dit of elektriese of petrolmotor is, maak nie saak nie. En dit moet betroubaar kan wees, want wanneer iemand nou vaszit, is daar ietsie wat jy noem die goue uur. Nou die goue uur is daar dat wanneer daar karwrak is, probeer die reddingspanne jou binne 'n uur by 'n hospitaal uitkry waar jy jou kan stabiliseer. Nou daai is spesifikasies wat die masjien moet aan voldoen voordat enigiemand hom kan gebruik. Dink nou net, as hy nie lig was nie, hoe sy hom kon dra? As hy nie maklik bruikbaar was nie, hoe baie opleiding moes jy kry om die masjien te gebruik? As hy nie sterk genoeg was nie, sou jy regtig iemand kon red? As hy nie motor gehad het nie, hoe gaan jy die kake sterk laat beweeg? En as hy nie betroubaar was nie, hoekom sal jy dit ooit gebruik indien jy dink dit gaan iemands lewe kan red nie? Hier aan die regterkant het ek 'n prentjie en die prentjie is maar net sekere spesifikasies van 'n oogstuk van 'n mikroskoop. So hulle praat oor die diameter, hulle praat van die omhulsel en dan ook die optiese komponent. Nou, daar is sekere goedjies waarin hierdie oogstuk moet voldoen, so ook die reddingskake. Dan is daar weer beperkinge. Wat keer jou om hierdie projek vinnig af te handel, goed af te handel of briljant te maak? Hierdie geld vir al die projekte reg oor die wêreld, maak nie saak of dit 'n selfoon of 'n gebou is nie. Want hierdie is altyd probleme wat in die pad staan van mense en projekte. Die eerste een is geld. Het jy genoeg geld om alles te kan doen? Het jy genoeg geld vir die materiale? Het jy genoeg geld om die mense te betaal wie dit vir jou ontwerp? Het jy genoeg tyd? En watter tydraamwerk wil jy hierdie projek klaar hê? Hoeveel gaan die arbeid kos of is die mense goed opgelei wat vir jou werk? Die materiaal, kan jy dit nou oral kry? Byvoorbeeld, as jy nou in die lockdown of die grendeltydperk iets moes kry, sou dit bitter moeilik gewees het. En dan gereedskap. Het jy al die gereedskap om hierdie werk te verrig om 'n reddingskaak te maak? Indien jy vir al daai kan sê, geen van hierdie aspekte keer my om my werk goed te doen nie, dan beteken dit jou beperking is nie daar nie en jy kan dadelijk dan begin met jou projek. So net so 'n bietjie meer inligting oor hydraulika en pneumatika. Aan die linkerkant staan daar, 'n krag word deur 'n vloeistof oorgedra. Nou, dis die teenoorgestelde vir pneumatika. 'N Krag word deur 'n gas oorgedra. Dit is die grootste verskil tussen hydraulika en pneumatika. As jy kyk aan die linkerkant, staan daar, wat laat die seiers beweeg? Dit is altyd vloeistof by hydraulika. Nou, hulle gebruik olie en die olie is nie saam persbaar nie. So, as jy kyk na die middelste prentjie, daar is ons 2 spuite gekonnekteer met 'n pypie aan die bokant en dit sê dan vir jou, as die een indruk, dan druk die ander een uit. As die ander een indruk, dan druk die ander een weer uit. Nou, met pneumatika werk het ook so, maar gas kan saam geperst word.
Onthou dat jy in graad 5 en 6 geleer het, dat die gasse moleculaire structuur baie verder van mekaar af is as 'n vaste stof of 'n vloeistof. En daarom gebruik hulle 'n saamgeperste gas om die krag vinniger te kan oordra. Baie dankie dat jy na die skuifie reeks gekyk het en ek verduidelik jou maar net die werkkaarte is in vraag rangskik sodat jy die beplanning vir die reddingskake kan reg doen. Daar waar ek gedink het jy gaan dalk sukkel, het ek bladsynommers bygesit sodat jy kan gaan kyk in die handboek om jou beter te kan help sodat jy dit beter kan verstaan en wat om te doen. So die projek is jy moet reddingskake nie net ontwerp nie, maar jy moet dit beplan en daarvoor gebruik ons die ontwerpproses. Nou onthou die ontwerpproses is stappe wat baie uitgebrei kan word, maar jy sal alles mooi sien in die vraag, dit is alles so genommer. Doen asseblief hierdie in jou werkboek en onthou, hierdie is nie vir punte nie. So, ontspan die boude en geniet dit. Tot volgende week.